Goedemorgen, broeders en zusters. Baie welkom aan allemaal van u vanoggend bij hier die wonderlijke ontmoeting met die Here. Ons gebed is dat die Here voor ons wonderlijk zal zien vanoggend. Ons sê ook welkom vir diegene wat deur die internet deel het aan ons eredienst. Dit verblij ons dat u saam met ons die Here wil aanbid. En dan sê ons vanoggend speciaal welkom vir medegelowiges van Nieuwe Hoop Sentrum. Hulle kom van Vredendal af, hulle het die afgelope naweek gewerk saam met Caritas en Goliath Estate. Ons is saam met julle dankbaar dat die Here julle ook op hierdie besonderse manier gebruik en baie welkom hier in ons. Maar dit steek net julle hande op, dat mense net sien waar sit julle. Daar is hy. Goed. Hoi, welkom. Die collecte voor ochtend onder die dienst is voor die diakonale kas en die collecte bij die deure is voor die sustentatiefonds. Daardoor word gemeentes landswijd gehelp om woordbediening te kan ontvang. Jy sal verstaan dat daar baie gemeentes is wat hieruit hulp ontvang en moet ontvang. En kom ons gee ook met groot dankbaarheid. Ons wil graag vir oggend die blomme gee vir Hester Geringer. Sy het, as ek nou reg kan onthou, verlede Sondag een baie, baie groot hartaanval gehad. Sy was opgeneem in Panorama Medikliniek vir 'n paar dae. Sy is weer thuis, ons is saam met haar baie dankbaar, dat die Here haar bewaar het, en dat die Here vir haar mooie beterskap gee, en ons gee dan vir haar die blomme. Ons verklaar nou saam met mekaar dat ons hulp is in die naam van die Here, hy wat die hemel en die aarde gemaakt het. Geliefde is in ons Here Jesus Christus, genade, barmhartigheid en vrede. En dit kom van God ons Vader en van Jesus Christus ons Here deur die krachtige werk van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing heerlik saam met mekaar Psalm 18. Ons sing daar van die eerste vers, vers 13 en 14. Vir diegene wat op die internet ingeskakel is, dis bladsy 70 in die Psalmboek. Dis ons lofsang, Psalm 18. Yeah.
Kom ons doen nou belydenis van ons ongetwijfelde christelike geloof. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, hy die leiding van die hel ondergaan. Op die derde dag het hy opgestaan uit die dood, hy het opgevaar na die hemel, hy sit aan die rechterhand van God die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. As deel van ons verootmoediging, broeders en sisters, wil ek graag vanoggend vir ons 'n paar verse lees uit Micha 6. Micha wat die volk van die Here, die kinders van die Here opgeroep het om God te ontmoet. Want God het met hulle afspraak. En wat sê Micha dan vir die volk, die volgende: wat sal ek saamvat as ek na die Here toe gaan? As ek voor die Hoë God gaan kniel, moet ek met offers na hom toe kom, met jaar oud kalvers? Sal die Here 1000 ramme aanvaar, saam met 10,000 offers van olie? Moet ek my eersgeborene offer vir my sonde, hom wat uit my liggaam kom vir my oortreding? Mens, die Here het jou bekend gemaak wat goed is. Hy vra van jou dat jy reg sal het geskied, dat jy liefde en trou sal bewys, dat jy bedagsaam sal lewe voor jou God, om die Here te dien. Dit is wysheid. Hy vra van jou, dis wat die Here ook van ons vra as sy kinders, vra van jou dat jy reg sal het geskied, dat jy liefde en trou sal bewys, dat jy bedagsaam sal lewe voor jou God. Kom ons sing hier oor in, ja, diep uit die hart uit, voor die Here ook vir krag en genade om in ware wysheid te leef, om werklik die Here te dien elke dag van ons lewe. Ons gebruik daarvoor Psalm 119, is die Klute beruiming op bladsy 601, en ons sing vers 9 en vers 10. Thank you.
Kom ons bid nou saam. Onze hemelse Vader, U en U alleen is God. U is ewig, onbegrijpelijk, onsienlik, onveranderlijk. U is oneindig, almachtig, volkome wijs, rechtvaardig, goed. Is die alleroorvloedigste bron van alles wat goed is. In die teenwoordigheid, Heere, vanoggend, voel ons daarom in onszelf so bitterlik klein. En Heere, woorde kan het niet beschrijven. Hoe klein ons voor U voel nie. En ons wil maar vra, Heere, kyk in ons harte vanoggend. As ons na U toe kom en ons gebrokenheid voor U bely, ons kortstondigheid, ons beperkte vermoëns en ons beperkte insigte in dinge. As ons kom om ons sondigheid voor U te bely. As ons kom om ons gewaande grootheid ook voor U te bely. Here, dis alleen in U. Dit is alleen ook in ons kind wees van U en ons Here Jesus Christus. Dat ons koppe optel ook voor ogen. Dat ons hier saam kan kom as die kinders. Saam kan kom in vreugde en blijdskap en dankbaarheid. Dat ons hier by mekaar kan kom met die heerlijke troos, die troos van die evangelie in ons Heere Jesus Christus, wat ons in ons harte kan dra. Waaruit hy ons kan leef elke dag. Dit is U en U alleen, wat ons mense van hoop maak. Mense wat met krag vorentoe wil leef. Omdat U daar is en daar bly, omdat U 'n getroue God is. Heer, U het aan ons sulke wonderlike beloftes gemaak. Ons is ryk aan U beloftes. Dit is wat maak dat ons in hierdie wêreld waarin ons leef in ons land, ook in hierdie tyd, dat ons koppe kan optel met hoop, wetende U leef. U regeer, U is koning oor alles en almal. En ons wil bid, Here, dat U ook nou deur U woord en deur die kragtige werk van U Gees, dat U woord in ons harte sal vaslê. Dat het daar werkelijk vrug mag dra in hierdie week wat ons ingaan, in hierdie tyd waarin ons leef. Vader, die lewe het die vermoë om ons op sleeptou te neem. So baie dinge wat ons môre weer moet doen, weer moet aangaan. Ons wil bid dat U vandag U woord so in ons lewe sal vasmaak, dat môre 'n groot verskil sal maak in ons lewe. Dat ons werklik meer en meer in die geloof sal leef.
dat ons in die geloof zal doen, dit wat U op ons pad brengt. En Heere, ons het een geweldige nood voor ochend, waarmee ons eindelijk raad op is. Vader, rondom ons in die gemeenskappe, hier bij ons, is die duivel bezig om gesinne stikken te breek, stikkie vir stikkie. Is bezig om gemeenskappe uit mekaar te skeer. En mense kry swaar, mense huil, mense is bang. Daar is baie trane rondom ons. Daar is baie mense wat elke liewe dag in vrees en angst leef. Ouers ook in vrees en angst oor die veiligheid van hulle kinders wat maar net skool toe wil gaan. Vader, een mens se lewe het so min werd geword. Miskien vir 'n selfoon. Of 'n bietjie geld. En ons wil bid, Heere, help ons. Ons reik saam met soveel dele van ons land, ons hande na U toe uit en pleit om genade, dat U hier die verwoestende werk van die duivel sal keer. Dat ons toch net saam met mekaar rustig ons dagelikse werk kan doen. Heere, hoor ons as ons dit bid, as ons dit vra, as ons saam met soveel mense in hierdie land roep na uitkoms. Dankie dat ons hierdie dinge ook vir U kan gee. Hy het gesê, kom daarmee na my toe. En ons bid, Heere, help ons elkeen, om in hierdie week waar ons werk en waar ons leef, dat ons net sal raak sien waar en hoe U ons wil en kan gebruik. En ons glo ons hele hart dat U dit wil doen en gaan doen. Maak net ons oë oop om te midde van baie donkerte die lig te laat skyn van ware omgee, van ware hoop, van daar wees vir mekaar. Ons bid het van U, Heere, as U kinders. Het U self aan ons verbind, U is ons Vader, en dankie dat ons so met alles na U toe kan kom, en ontvang, Heere, al die eer en al die dank, en ook al die lof uit ons leven. Dit bid ons om Christus ontvang. Amen. Kom ons lees vanoggend saam, broeders en susters, uit Habakuk hoofstuk 3. Eindelijk moes ek vanoggend die hele boek, of moes ons die hele boek saam gelees het, om iets te verstaan van die boodskap van die Heer aan Habakuk, maar dit is nou nie moontlik vanoggend nie. Ek hoop om in die prediking een bietjie daar deur te neem, maar ons gaan lees vanaf vers 16 af. Dit begin met hierdie woorde.
Toe ek hierdie dinge hoor, het ek gesidder. Nou hierdie dinge waarvan Habakuk praat, is dat die Here vir hom gesê het, hy gaan die Babyloniërs, die Galdeërs gebruik, om sy volk te straf vir hulle sondes. En die Here het ook vir Habakuk gesê, maar ek gaan die Babyloniërs ook straf oor wat hulle aan julle gedoen het. En as hy dan sien hoe die Here uittrek om hierdie oordeel van hom te volbring, dan skryf hy die volgende. Toe ek hierdie dinge hoor, het ek gesidder. My lippe het gebewe, my hele lichaam het lam geword. My bene het aan die ruk gegaan. Toch sal ek geduldig wag dat die dag van die oordeel moet kom oor die volk deur wie ons aangeval is. Al sou die vyeboom nie bot nie, en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie. Al sou die olyfoes misluk, en die lande geen oes lewer nie. Al sou daar geen klein vee in die kampe meer wees nie, en die beeskrale sonder beeste wees. Nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my redder. Die Here my God geef my krag. Hy maak my voete soos die van 'n ribbok. Op hoë plekke laat hy my veilig woon. En dan 'n laaste afsluitingswoord by hierdie gedeelte vir die koorleier met snare spel. Dus ons kan aanvaar dat hierdie geloofslied wat Habakuk gesing is later in die tempel en by bijeenkomste van die volk, dat hulle dit gesing het, soos wat ons het later gaan sing, dit het deel geword ook van hulle ontmoetings met die Here. Nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my redder. Weet jy, broeders en susters, ons kan sê, dit is die hoogtepunt van die boek Habakuk. Een goeie beskrywing sal dalk wees, dis die geloofsbergtop waarop Habakuk uitloop en waarmee hierdie Bybelboek afsluit. Nou, ek en jy ken hierdie skrifgedeelte nie waar. En ons ken dit vooral in sy liedvorm. Jy ken daar die woorde, al sou dan die vyeboom ook nie bot nie, en dan gaan hy aan, en dan sluit die lied af, nog sal ek juig en bly wees, in God my redder. Ons is, een en elk, so lief vir hierdie lied. Want ek dink dit vertolk iets spesiaals van 'n gelowige se lewe. Maar weet jy, vir Habakuk, maar ook vir ons, om by daardie geloofsbergtop uit te kom in ons lewe en telkens weer in ons lewe, is nie maklik nie. Ek wil dit vergelyk met stylpaaie wat ons moet opklim om by hierdie geloofsbergtop van vertroue op die Here uit te kom. Habakuk het ook nie sommer maklik by hierdie lied van hom uitgekom in sy lewe nie. Weet jy, as jy die boek lees en jy kan het gerus bietjie gaan lees, dan loop hy 'n lang pad met die Here,
is een lang pad van worsteling met die Here. Een pad waarin die Here met hom praat en hij antwoordt en hij weer met die Here praat en die Here hom antwoordt. Ik sê, dis dikwijls een steil pad wat die ou moet klim. Kom, ek stap net saam met jou, bietjie op hierdie klimtog. Van Habakuk na daardie raai geloofs hoogtepunt in sy lewe. Weet jy, dit was in Judase geskiedenis sekerlik een van die donkerste tye wat daar was. Dis ook 20-30 jaar voordat die Here hulle in ballingskap sou wegvoer. Onder koning Manasse, nou hy was een van die goddeloosste konings wat Juda ooit gehad het. Het dit verskriklik gegaan in Juda. Was onderdrukking en daar was geweld. Daar is getwis en beklei. Die tempel van die Here is bijvoorbeeld ontheilig met afgodsbeelde wat daar geplaas is. Kinders is aan die afgode geoffer. Habakuk sê die reg is verkrag en baie onskuldige bloed het gevloei. Maar met die koningsnaam Manasse het dit nie veel beter gegaan nie. Tot die mate dat die Here hulle later in ballingskap laat wegvoer het. Maar dit het gemaakt dat Habakuk met die Here geworstel het. Habakuk het die vraag gehad, hoekom gryp die Here nie in nie? Waarom talm die Here? Waarom lyk dit of die Here onaangeraak is deur wat gebeur? En ons hoor hom in hoofstuk 2 dat hy vir die Here sê, Here, hoe lank moet ek om hulp roep voordat u hoor? Here, moet ek by u kla oor geweld voordat u red? Slegte mense het die oorhand oor die goeies en so word die reg verkrag. So het Habakuk met die Here gepraat. Toe antwoord die Here hom. En die Here sê vir Habakuk, ek gaan die Galdeërs, dis daai wrede Babyloniërs, ek gaan hulle stuur om die onreg te straf. Die Here sê, ek gaan daai wrede woeste nasie stuur om my oordeel oor Juda te voltrek. Jo, en dit is nie 'n antwoord, broeders en susters, wat ek en jy sou verwag nie, ook nie Habakuk nie. By Habakuk het dit nog groter vrae opgeroep. Hy vra, maar hoe kan die Heilige God dit doen? Hoe kan hy 'n sondige nasie gebruik om sy volk wat aan hom behoort, te kom straf. Weet jy, en dit het vir Habakuk ja, eintlik nie sin gemaak nie. Hoe kan God dit doen? Maar weer antwoord die Here hom. Dis weer deel van daai dialoog. God praat. Habakuk praat oor en weer. Weer antwoord die Here hom. Maar hierdie keer, en kyk nou, hierdie keer sê die Here vir hom, ek gaan jou antwoord,
Maar hierdie antwoord moet jy gaan neerskryf op kleitablette. En die Heer het gesê, soos wat die mense verbyloop en dit sien, moet hulle my antwoord kan sien. Dis asof die Heere van Habakuk sê, deur my antwoord op kleitablette te gaan ingraveer, wil ek hê dat mense dit vir altyd sal onthou. Ook die geslagte wat nog kom, dit kan lees. En wat is God se antwoord? Die regverdige, deur sy geloof, sal hy lewe. Die regverdige, ons kan ook sê die gelowige, sal deur sy geloof lewe. Ek dink jy kan sien, die Here beantwoord nie dadelik vir Habakuk sy waarom vraag nie. Die Here hoef ook nie, want hy is God. Hy is onbegryplik groot en heerlik, ver bo ons verstand. Ons kan hom nie peil nie, sy weë kan ons nie peil nie. Maar wat doen die Here? Hy neem vir Habakuk en daarmee vir die volk en vandag ook vir ons eindelijk aan die hand. En hy sê vir ons, maar ek sal vir julle die pad wys. Ek sal vir julle die pad wys. En as die Here dan sê, die regverdige sal deur sy geloof lewe, dan sê die Here, broeders en susters, niks anders vir Habakuk en vir die volk en vir my en vir jou. My kinders, vertrou my. Vertrou my. Gelowiges moet met hulle hele hart glo dat God sy beloftes hou. Dat hy doen wat hy vir hulle beloof het, wat hy vir hulle gesê het. Gelowiges moet dit met hulle hele hart glo en vertrou. Al lyk dinge soms hoe deur mekaar, hoe donker. Is dit die Here wat vir ons sê, hey, vertrou my. Vertrou my. Gee julle tergende waarom vraag, gee dit maar aan my oor. Vertrou my. Om julle weet, ek is vir julle baie lief. Om julle weet, ek is vir julle ongelooflik lief. En het ek alles vir julle ook ten goede sal het meewerk. Nou, broeders en susters, na hierdie baie belangrike antwoord van die Here, het die Here toe vir Habakuk gesê, het jy Habakuk, ek gaan ook die Galdeërs oordeel, moet nie bekommerd wees daar oor nie. En in 'n verdere visioen sien Habakuk hoe die Here dan uittrek as 'n oorwinnende krygsman om sy oordeele uit te voer. En dit was Habakuk verskriklik. Daar staan, sy lippe het gebewe toe hy dit hoor, sien. Sy lichaam het lam geword, sy bene het aan die ruk gegaan. Want Habakuk het geweet dat as God die Galdeërs oordeel, hulle, Juda, ook deur die smeltkroes sou gaan.
naar die oordeel van die Heere. Maar dat is dan. Dan, mijn lieve broeder en zusters, dat daar die groot nogthans belijdenis, dat groot en machtige nogthans lied van Habakuk, letterlijk uit zijn binnenste breek naar buiten toe. Nogthans, zei hij, nogthans, zal ik in die Heere jubel, zal ik juig in God, mijn redder. Nogthans. Met hierdie een woordje, nogthans. Daarmee verwoord Habakuk sy eie geloofs vertrouwe op die Heere. Nogthans. Hoe is het moontlik? Sy omstandighede, broeders en susters, het nie verander nie. Hoe is het moontlik? Dis omdat Habakuk verander het. Omdat het hier binnen in hom verander het. As hy hier uitroep, nogtans sal ek in die Heere jubel, sal ek juig in God my redder. Dan is het een uitroep van rouw geloofsvertrouwe, van oprechte algehele vertrouwe op die Heere. Hy weet dat daar ook vir hom waarschijnlijk moeilike tye gaan voorlê. As die Galdeërs kom, kan hy ook alles verloor wat hy het. Die land kan geplunder achtergelaat word deur die Galdeërs. Er kan hongersnood kom, groot gebrek. Hy sê al, sou dit gebeur. Hy sê, nogtans, sal ek in die Heere jubel, sal ek juig in God, my redder. Ja, broeders en susters, om dit te kan bely, om hierdie lied, wat ons ook nou gaan sing, te kan sing, as dit goed gaan, is makkelijk. Baie makkelijk. As die ding in ons leven nie uitwerk, soos wat ons het graag wil hê nie, dan is het een totaal ander saak. Dit te kan bely, te kan sing. Dink is eindelijk menslik onmoontlik. Ons ken ons onszelf nie waar. Sit nie in onszelf. Dit is echter moontlik, my liewe broeder en sister, deur die krag in die werk van God, die Heilige Gees in een mense lewe. Want hy oortuig my, dat my blydskap, my geluk, nie gelees in my omstandighede nie, maar dat my vreugde, my geluk gelee is in een persoon, in God self, die Heere, my God. En as Habakuk dit uitjubel, as hy sê, sal ek in die Heere jubel, weet jy waar in jubel hy dan? Hy verbly hom in die Heere wat ons verbondsgod is. Dink vir 'n oomblik daaraan. Hy verbly hom in die Heere, omdat die Heere die God is, wat gesê het, ek is jou God en jy is my kind. Hy is die God van die verbond. Hy verbly hom in sy Heere, wat verlossing beloof het, wat later sy seun gegee het, om ons met homself te versoen.
Hy verblij om in die Heere. Wat deur sy gees in ons kom woon het. In ons kom werk het. Het is hy. Het is die Heere ons God. Wat ons in alle omstandighede van die lewe laat uitroep. Nogtans sal ek in die Heere jubel. Die Gees het dit, broeders en susters, in baie gelowiges se lewe gedoen. As Paulus uit haglike omstandighede vanuit die tronk skryf, dan skryf hy in die gemeente van Filippi, ek verbly my, en ek sal my ook verbly, hoe is dit moontlik dat hy dit kan skryf? Want sy lewe in 'n persoon is vas in die Here sy God. As hy skryf aan die swaar vervolgde gemeente in Thessalonika, dan skryf hy, wees altyd bly. Wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Christus van julle verwag. Weet jy, broeders en susters, dis nie ontvlugting van die werklikheid. Om elke dag van jou lewe hierdie nogtans lied van die geloof te sing en te leef nie. Dis nie ontvlugting nie. Dis die krag van die geloof in Jesus Christus. Dis die wonderlike vrug van die Gees se vertroostende werk in ons lewe as kinders van die Here. Dis sy vertroostende werk, wanneer daai stiltes wat ek moet uitklim vir my bang maak of my moedeloos maak. Dan is dit hy wat kom. Maar hierdie lied van vertroue, en ek noem het rou vertroue op die Here, te laat sing. In ons almal se lewens, broeders en susters, is daar swaar tye, ernstige siekte, dood van 'n geliefde, terugslaap by die werk. Ek hoor die afgelope week dit uit 'n paar monde van ons lidmate. Terugslaap my studies. Van ons jong kinders lyk het amper nie of hulle kan gaan studeer wat hulle graag wil gaan studeer. As pynlike gebeure in ons huise en families, in ons landse omstandighede, ons maatskaplike omstandighede, broeders en susters, is iets wat jou 'n mens totaal en al moedeloos kan maak. Totaal en al. As jy daar inry, is net die Here wat jou daarvan bewaar. Maar ons moet vanoggend die woord van die Here hoor. Sy woord wat ons as kinders van die Here oproep om ook die stiltes van die lewe, die storms waarin ons is en wat ons tegemoet gaan, om dit altyd singend in rou geloos vertroue op die Here aan te pak. Die woord van die Here wat ons oproep, sing, leef, nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in die God, my redder. Asaf
wat baie gestoei het met die Here oor die voorspoed van die goddelose en sy eie moeilike paadjie wat hy moes loop, het vir ons iets daarvan verwoord. En aan die einde, as hy later sê, maar ek het my soos 'n redelose dier voor die Here gedra, dan sluit die beruimde Psalm 73 so af. Nogtans, sien nie, nogtans sal ek altyd by u bly, niks sal my van u liefde skei. U wat my regterhand gevat het, vir wie ek van harte lief gehad het, u sal my voortlei deur u raad. O God, my hulp, my toeverlaat, en na die dag van aardse stryd, my opneem in u heerlikheid. Jy is een gelovige. Sing jou nogtans lied, hard. Die nogtans lied van rou geloofsvertrouwe op die Here. Sing dit elke dag vir jouself. Sing dit sodat ek en jou medegelowiges daardeur bemoedig kan word. Sing dit hard. Want ek en jy leef, broeders en susters, ons deur die geloof. Ons behoort aan die Here. En hy is getrou. Amen. Kom ons sing hierdie nogtans lied uit Habakuk 3, skrifbruiming 14:2. Ons sing daarvan vers 1 en 2. Thank you.
mag ons saam dit van die vra, Heere, dat die vir ons een en elk hierdie nogtans geloof sal gee. Leer ons kinderlike rou vertroue op U. Want ons weet, U is ons verbondsgod. U is getrou oor geslagte heen. Wat U beloof het, gaan U doen. Leer ons dit, Here. Heer, daai wonderlike werk van U Gees. Wat ons laat uitroep. Nogtans sal ek in die Here jubel. Ons vra dit kinderlik om Christus ontwil. Amen. Na die kollekte, broeders en susters, sing ons Psalm 73. Asaf, onder andere Asaf se woorde, soos dit vir ons beruim is, Psalm 73 vers 10 en 12 na die kollekte. Thank you.
Die Heere sal julle seën en die Heere sal julle beskerm. Die Heere sal tot julle redding verskyn. Julle genadig wees. Die Heere sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Enkele afkondigings, broeders en sisters, ons herinner u dat ons volgende zondag, ochtend en in die aand, gaan nagmaal vier. Die Heere gee dit vir ons tot versterking van ons geloof. En dan is daar vir ochtend huisgeloof, dit is vir die graad 7's. Saam met hulle ouers, oupas en oumas ook baie welkom en dit vandaar in die gemeentesentrum daar plaas. En dan gaan ons nou geleentheid gee vir al die katekisasiekinders om net na hulle klasse toe te gaan. Die rest van ons bly net sit, broeders en susters, want hierna gaan ons geleentheid gee vir ons medegelowiges van Nuwe Hoop Skool om vir ons kortliks bietjie terugvoering te gee. Ons moet ongelukkig aangaan met die katekisasie. Dis al die katekisasiekinders en die huisgeloof kan so lank gaan asseblief. Staat van hier. Somme hier staan, ja, makkelijkste. Okay. Goed, ons sê baie welkom, Hendrik, vir jou en in jou span en vir die wonderlike werk waarvoor die Heere julle ook gebruik. En ons gee graag vir julle geleentheid. Hoor. 1, 2. 1, 2. So if I'm going to say it louder, the people are going to laugh louder. 1, 2. Okay. Good morning, congregation. Goeiemorgen, gemeente. I greet every pastor, elke dominee, elke predikant, and most of all, I greet the congregation of this church. Some of you might know me. Ek is baie jammer, maar as ek Afrikaans gaan praat, my Afrikaans gaan, it's gonna run out. So I need to stick to my home language. I was asked this morning to give my testimony, but I'm going to give two other brothers a chance to give their testimony, want ek gaan nog baie lang by Nuwe Hoop Drak Krisiscentrum wees. Ek gaan nog baie lang daar wees. So, I will be visiting this church a lot. So, I'm going to give another two brothers a chance to come and share a short testimony about what God has done in their lives and what God is busy doing. So, we are going to call our brother Enrico. Hy is alipad van Springbok om vir die gemeente te kom sê wat die Here in sy lewe gedoen het. Ons hou dit kort, bro Enrico. Ons hou dit kort, bro. Baie, baie dankie. Goeiemorgen. Ek groet julle in die wonderlike naam van ons koning Jesus. Ek was nou baie, ek was ook van, ek is van die Makwaland, so, ek was nou baie gemakkelijk geweest, want ek is ook in een gereformeerde kerk daaronder. So die liedjes was baie bekend. My naam is Enrico, my vader is Kloete, en eerstens wil ek net die Heere sê, baie dankie vir die geleentheid. Ek is een beetje op my sien gewees, maar ek vertrouw net op hom. Want
Hij was gister en vandaag en morgen als hij altijd dezelfde. En vanochtend als hij waardig en alle eer en eer en mag aan hem. Ik wil vanochtend net zeggen dat ongehoorzaam met gehoorzaam uit de rol in mijn leven was daar niet in mijn leven niet. En ongehoorzaam met gemaakt dat ik mijn school afgeskipt heb. Ongehoorzaam met gemaakt dat ik verkeerde vrienden gekregen heb. Ongehoorzaam met gemaakt dat ik verkeerde plekken gelopen heb. En die slechte daarvan is dat ongehoorzaam gemaakt heb dat ik aan drugs gevallen heb. En dat het zeg maar 10 jaar van mijn leven weggenomen. En toen moest ik nou een harde prijs betalen van ongehoorzaamheid. En toen moest ik mijn been verloor. En ik was baie goed in cricket geweest. Zoals ik me dan kan terugdenk, had ik maar net mijn mami geluisterd. Had ik maar net mensen geluisterd. Dat zou ik vandaag op de TV geweest zitten. Zo. Maar de Heer heeft me gered. Want als gevolg van mijn been verloor, zou ik mijn leven verloren. Zo, dat moest afgezet geweest zijn. En ik was baie dankbaar voor de Heer dat hij me gered heeft. Hij heeft me verlost van drugs. Hij heeft me een nieuwe familie gegeven. Nieuwe broers. Ik heb niet meer vrienden, ik heb nog broers. Ik was baie dankbaar voor mijn leven wat ik vandaag had. En hij heeft me niet net gered voor mij om nou net al rijden te zien. Hij heeft voor mij gered om mensen wat mijn andere problemen zit, een voorbeeld te wees. Want als ik net kan denken, een probleem moet een mens innooi als een maatje. Ik weet niet hoe ik, mijn been is nu 3 jaar af en ik weet niet hoe ik het recht gekregen heb. Ik is nog vandaag gezellig mens. Ik kreeg weten hoe ik die 3 jaar gekomen heb. Dat het niks in mij gaat doen. Nie. Ik kreeg het gedoen, de Heer heeft het voor mij gedoen. En dan. Ik is gered voor andere mensen wat nog een verslaving is. Hij heeft me verlost. En die problemen wat je hebt, moet je innooien als een maatje. En voor die probleem zeggen hoe groot jouw God is. Niet voor die probleem, anders er kijk je. Zo ook wel bij je danken voor de geleentheid nou. Amen. Baie dankie Enrico, alipad van die Springbok. Dames en heren, die mannetjie lyk maar so, as ons sokke speel, toe hy nou voor hy sy been gehad het, as ons sokke speel. Nou is Enrico in die palo met sy kerke. Hy spring uit sy kerke uit en weer binnen sy kerke in. You won't believe me when I tell you that is our best goalie out of almost 60 guys on the farm. That is our best goalkeeper with one leg. It's what Jesus can do, you know, it's what Jesus can do. Die Here prys, ja. And now we would like to call our brother Percy Montgomery to the front. Brother Percy is all the way from Johannesburg. Goeie dames en here, ek is bietjie op my senuwees, ek het nog nooit voor so groot crowd gepraat nie. Wees maar met my. In die lied van die vye boom, al bot die vye boom nie, kyk ek, die derde laaste vers, of van die derde laaste stukkie van die lied, voor hy klaar maak, sê die derde vers, U maak my sterk, oorwin die dood. En dit val my by dat ek die deel van my getuienis vanmorgen vir julle met julle moet deel. Toe ek 13 jaar oud was, toe het ek een flat chest gehad, en ons bure langs aan, hy was
Hy was 'n mediese dokter gewees wat oor die grens gevlieg het met 'n jet daar na Indonesië toe daai tyd. Ek sien presies seker wat sy jaar het nou weer was nie, maar en ek was 13 jaar oud gewees en ek onthou ek het vir my pa geskreeu van die boonste verdieping af: "Daddy, ek kry nie asem nie." En dit is die laaste wat ek kan onthou. En ek word toe wakker, my skoene is uitgetrek en my familie is besig om rondom my te bid. En almal is net trane in hulle oë. Maar wat ek vanoggend met julle wil deel is toe was dit al amper te laat gewees en die oom wat lang oom Isaac van wat Indonesië toe vlieg. Daai naweek was al groot probleem gewees in Indonesië, maar soos wat die Here dit bewerk het, kon hy nie in Indonesië uitkom daai naweek nie. Vir 'n doel was hy by die huis gewees. En my pa het gebid, maar hulle het my traai mond tot mond al asem gegee, dit het nie gewerk nie. Ek wou net nie weer asemhaal nie. Ek het die hele naweek gesukkel met asma. Maar iets het gebeur dat daai oom nie kon werk toe gaan in Indonesië, die vlug kry het of iets nie. En hy het toe my adrenalien inspuiting in my hart ingegee. En ek het toe weer bygekom en my asma het verbeter. En sommige kere dan dink mens, daar moet nou 'n miracle gebeur, soos ek moet nou ewe skielik begin asemhaal, maar 'n halfuur na die tyd, nadat my pa my al aan die lewe traai hou, kom die bure van langs aan wat sy vlug verpas het, met die regte ding wat ek nodig het. My getuienis is baie lank, en daarso het ek besef, ek was maar 13, ek meen mense is maar nog jonk en so, maar ek het daarso besef wat die Here my uitgespaar het. My dokter het my gesê, ek is baie gelukkig gewees, en ek kon voel, ek onthou nie presies wat gebeur het, maar ek kon voel, een hele tydjie lank was ek weg gewees. En het was ongeveer, want my ma het van Kreeusdorp af gery, teen 180 km per uur tot daai kant, en sy het gesê, sy het 45 minute nadat dit met my gebeur het, het ek eers wakker geword toe sy daar aankom. En dan, ek het baie gehou van cage fighting. Ek was 16 jaar oud toe ek in 'n pro gym gewees, besig om reg te maak vir om professioneel te draai. En ek het was 16 gewees toe ek begin met Daga, ook die hekweg sigarette, Daga, verkeerde vriende. Toe ek 20 was, net voordat ek pro draai, toe kom ek in 'n motorfiets ongeluk. En ernstige motorfiets ongeluk. Ek het my patella het ek vergrys aan die regterkant en my femur aan die linkerkant het ek gebreek. Mors af hierdie kant. En ek was 20 gewees. Toe sê die dokter vir my ma en my pa, ons het nou 'n probleem hierso, want hy het sy femur gebreek. En ek het laas week het ek 'n ouetjie wat 21 was, wat ook nog jonk is en hy was ook perdfris en gesond gewees, het toe hulle die pen inkap in sy been in, toe gaan staan sy hart toe, maak hy dit nie. Toe sê die dokter vir my ma en my pa, ons het nou 'n keuse hierso, wat gaan ons doen? Ons kan sy been afsit, hy gaan definitief lewe, dan sit hy sonder 'n been so sevens nou, of ons kan die pen inkap en die kans waag, 50-50%, of hy gaan lewe of nie. En hulle het die pen toe ingekap en ek het myself toe bevraagteken en ek het dit toe in die teater, halfpad in die teater, toe die pen inkap, toe gaan staan my hart, toe gaan ek teater toe, terug uit die teater uit ICU toe, kry my weer lewendig, kom weer terug. En ek het dit toe gemaak om 'n lang storie kort te maak. So daai is twee keer wat ek al nie vandag hier moes gestaan het nie, om met julle te deel nie, maar die Here het my gespaar. En ongeag of ek gehoorsaam was of ongehoorsaam, die Here se hand was altyd daar gewees. En die Here is amazing, die Here vra nie hoe groot of hoe klein is jou probleem nie, hy gaan jou help daarmee. Dit is net vir ons om nie te vraagteken hoekom die Here in so 'n manier omwerk nie. Want ons is gebore in sonde. Ons is eers die dag wat ons uit hierdie aarde uit is en na die nuwe hemel of aarde toe
is ons eindelijk, dit is ons doel is om daar uit te kom. Dinge gaan gebeur dat ons bevraagteken, hoekom gebeur dit met my? Maar ons moet net altyd ons oop hier hou. En ek was vastgevang in dwelms gewees, en op een dag het het na my toe gekom, hier het my gesê, my sien, jy hoef nie elke dag te drink nie, jy hoef nie elke dag dwelms te doen nie, jy hoef nie jou te vergesel met die semels nie. Kom hier weg. En dat iets, ek weet nie om verlossing te verduidelik nie, maar dat iets, sorry, my tyd hardloop uit, maar dat verlossing plaasgevind, ek kan voel ek is 'n ander mens, ek het nie meer die dinge nodig nie, en ek kyk vorentoe. En ek groet julle in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Baie dankie, Percy. Baie dankie, Percy. Ek sal nooit vergeet die dag toe Percy daar by ons aankom nie. Nooit nie. Hy al was so het gedrink, nie? Jo! Hy al die geweet of hy sy sakke moet pak of inpak of uitpak of toe sit ons nou ons sit hom op 'n kooi wat boos. Oh my word, mistake. Hy gaat lê op almal se kooi wat onder is. It's really awesome what God is doing in the guys' lives there by us. I don't know if I'm allowed to share this information about next year. Okay, I think Gerd will do that himself. Ladies and gentlemen, if I can just have you give a round of applause for this man. This man. You know, Gerd doesn't have to do what he does. He doesn't have to mix with he doesn't have to mix with ex-gangsters, drug addicts, guys who suffer with depression and suicide and stuff like that. He doesn't have to do that. Could have been living in Australia. You as a congregation, you don't need to support us on that side, but yet you are doing that. I don't know if it's your loss that you are taking out to help us. There you heard. He was going to be a pro EFC fighter. I myself, I'm a qualified motor mechanic, but that wasn't my calling. Over there we have an IT professional, qualified. We've got many guys who are tradesmen, qualified, but we wasted our chances. And here we stand and there's a congregation giving us another chance. Thank you. Thank you. Thank you very much. Very, very much. It means a lot to us. This is always the part where I get so emotional. Want in die wêreld, I couldn't get emotional. I couldn't get emotional. Ek het baie slegte dinge gedoen. As jy in die tronk is en jy doen sekere dinge, jy kan nie emotional raak nie, want dan is jy swak. Now, I cry in front of Jesus as much chance as I can get. The whole time. So thank you very much. Al is dit 10 cent, al is dit klere, al is dit wat ook. Thank you for the contribution. Al is dit net gebed. Thank you very, very, very much for everything that you guys are doing. Not for me, not for Gert, but for the ministry of God. And I thank you. Nogtans vir elk een wat daar is, Reiner, jou boodskap vir oggend, die Here se woord aan ons. Ek wil vir julle sê, daar is unieke omstandighede wat elk een in nogtans het. Daar is 'n vreugde in die Here op daai plaas wat ek amper nie aan u kan beskryf nie. U moet eintlik kom en een van ons eredienste daar bywoon. En dan sal jy sien waar die Here aktief werk. Het twee van ons manne, Kyle wil ek insluit, ook gehoor vanoggend. Elkeen daar op daai plaas, elkeen van daai 50 studente op daai plaas en elkeen van die 10 manne wat langtermyn met die bediening aangaan, het so 'n unieke storie waar die Here en die Heilige Gees kragtig gewerk het. So as 'n bediening
bring ons in totaliteit eer en danksegging aan die Here. Elke môre, elke aand. Maar weet u wat Karel nou daar gesê het? Karel is ons leier van die uitreik, die outreach soos ons het noem. Wat Karel nou daar gesê het, wil ek ook vanoggend sê aan hierdie gemeente wat ondersteun, baie dankie so ver. Maar asseblief verder. Asseblief verder. Ons is nie heeltemal so ver soos Vredendal nie, ons is daarom in Vredenburg. So ons is net so 180 km hier vandaan. Maar ek wil vir jou ook sê Christelike groete daar van 'n gemeente wat ons daar gestig het, want ja, ons is 'n bietjie gebonde aan die plaas. Dis moeilik om mense in hulle eerste paar weke van herstel na verslawing uit te neem na gemeentes toe. So ons het ook 'n gemeente daar gestig, die Nuwe Hoop Gemeenskapskerk. So Christelike groete van daardie gemeente. Ons is 'n jong gemeente. U het ouderlinge in die Jakens hierso wat jare al in die diens staan. Ons is besig om manne wat ouderlinge nou in die Jakens is, waarvan een nie is, het hom gehoor vanoggend, Seven soos ons hom ken op die plaas, of Enrico. Manne wat leer, wat besig is om naby aan die Here te kom. In u voorbidding, dra die bediening, dra elkeen van ons aan die Here op. Want deur hom is hierdie moontlik en deur niks anders nie. Baie dankie. Gerrit, vir jou en jou span, baie dankie. Dit is vir ons 'n seën om julle vandag hier te hê. Ek gaan vra dat ons opstaan en dan sing ons hulle toe die seënbede uit Psalm 134 vers 4. Ek hoop Toby hulle kan vers 4 so vinnig kry asseblief. Die 4de vers. Kom ons staan en dan sing ons dit vir hulle.